My home choice, it's story time, but don't judge. Yes. Ek sê altyd vir my, ek is deurgedra, maar nog nie weggedra nie. Ek kom deur stryde en beproewings. Yes. Maar ek is in die gang. Ek is op die vatlyn. Yes. Listening is a skill. Hoor julle, 1 jaar toe dien ek nog in gees en waarheid. Yes, dis ook nog 100% op die watlyn. Maar ek is nou op die geel lyn. Ek is onpadvaardig. Maar dit gaan nie nou oor my geel lyn of wat lyn nie. Dit gaan oor die mellow. Yes. Hoorie, ons het 'n pastoor en 'n juffrou gehad. Maar pastor se oë was net op die volk gewees. Nie op sy vrou nie. Maar weet julle een ding van pastor se vrou, ek moet dit sê. Pastor se vrou was vredestrewig en sy was vol van haarself. En sy was daai puntenererig. If she say jump, and we must ask how high. Verstaan? So sy sal sê ons moet spring, dan moet ons vra hoe hoog. Maar ek het my eendag self gesê, ek het myself gesê, hoe sê ek, as eendag is iets moet tussen ek en hierdie juffrou skeef loop, I know myself. Ek gaan pad toe kom, ek gaan hierdie nommer dala, so kom ek dala. Maar ek is moeg, ek is keelvol. Ek is 'n groot masjien. Ek kan nie laat 'n ander groot masjien van my rond sit, dit werk nie so nie. But listening is a skill. Yes. En wie julle pas het mos nog maar vir ons so naweke. Hy mos nog maar vir ons so dop gehou, ons met die knap 60 brokkies. Kyk, as het mos nou soos Vrydag en Saterdag kom naweek, wil die mense mos daarom nou jou boutstruktuurtjies wys en so aan te. En Sondag is ons mos nou weer in die langskirte. Yes, in die bediening. Nou, pas hou ons nou maar so dop deur die kraal naweke. Sy oor op sy vrou nie. Right? En een Sondag breek die ou uit. Suster Z, ek soek vir jou en daai suster, hy groove en julle wat so naweke by mekaar is. Ek soek vir julle na Sondags, na kerk soek ek julle in die Sondagskoolklas. En ek sê vir myself, ek wonder wat kom nou hier in, maar I know myself. En weet julle, hy oggend, hy Sondagoggend, het ek ook die ordentlike landerypentjie aangetrek. Het ek so enetjie aangehad wat sulke los happe gehad het en die toue die bo hier by my jojo tank gesit, maar onder, kom ek sê, my guava het eintlik win geskep. Daai van, weet julle, dis hoekom ek sê, mens moet daarom, as jy vir jou reg maak, moet jy weet hoe stap jy uit jou huis uit. As jy weet jy sit 'n scooterbike helmet op 'n prik, kam tog maar jou haartjies onder, jy weet nie waar kry jy beklei nie. Die mense ruk sommer jou prik af en lê jou hare plek plek bewolk. Trek vir jou regte landerypentjie aan, kyk vir jou voor jy jou huis uit stap. Maar daai Sondag toe sê ek mos nou vir myself, nee, ek gaan chapel toe. Yes, ek gaan chapel toe. Right. Gino, ek is besig, bly in jou. Why? As jy soos ek vir julle hier sê nie. Right. Die Sondag ons moet nou na die kerk, moet ons nou na die Sondagskoolklas toe. En ek sê myself, I know myself, ek gaan nie vandag op my weer, ek gaan nie vir my weer vandag laat sê nie. Regtig, ek word nou al jaar uit en in gesê, maar ek wil die ding nou kyk. I know myself. En ek sê so met die ander sustertjies, die ander susters, die ander dierbares. So ek wil hoorie, as juffrou en pa se nou kom met hulle se preek weer soos hulle altyd maar moet ons maak, ons moet net spring soos wat hulle sê, en pa se vrou moet nie vandag met my mors sê, want my bors is al reeds warm, ek lus al reeds swaar. So enige ding wat sy nou doen, dala ek hierdie nommer. Maak nie saak waar nie, binne of buite. Right? En as toe in die Sondagskoolklas, pastor spoeg mos nou uit, hy maak mos nou sy bors leeg. Ons moet die knap 60 goedjies, ons moet vir ons rokken deur die week dwars deur die naweke aantrek en al die 110 goed hoor ek doen. En dan sê ek vir pastor, hoor die pastor, het u klaar gepraat, van ek wil ook ietsie, is ook ietsie binnekant wat ek wil uitspoeg. En pastor sê, susters, hier spoeg. En ek sê, hoor die pastor, aangesien u nou so vir ons dobbel, en wat van pastor se vrou met hierdie prikke wat so change wat lyk soos 'n scooterbike helmet. Nee, dit was my laaste. Nee, dit was my laaste. Ek moes nie gepraat van 'n scooterbike helmet nie. Ek het nog nooit geweet dat jy kan uit jou geloof uit geklap word nie. So smaak juffie. Sy klap my uit my geloof uit. Sy klap my tussen die skoolbankies in. Daar lê Ziza uit soos hy kers. Maar ek het myself gesê, as jy val, maar jy staan weer op. Ek lê en ek beplan nou my dinge. Ek beplan nou my dinge, my opstaan. My reg, ja, nou myself. Kyk, ek lê so en ek luister nou waar is haar stem, sy pelele pepe so. Toe dink ek haar plat toe sê, "John Cena, you can't see me." Ah, toe dink ek vir Juffie, kyk hier, toe dink ek vir Juffie plat. Toe ek my kom kry, toe is my kerkskirt onderkant hierdie pramme. Kyk, toe is al my puntos en goed buite. Toe skep hierdie gwaaf sommer lelik wind binne in die Sondagskoolklas. Ah, toe sit ek en sy, toe sit drill, drill. Toe ek my kom kry, toe druk ek sommer hy scooter by helmet van haar kop af. Want toe wil ek ook kyk wat gaan onder hy kop en toe sien ek, hey, kyk vir plek bewolk. Maar jy so, die vrou in die stuk. Toe sit ek en sy. Toe sy klap, toe klap ek terug. En nou myself, ek het gesê ek het lankal gewag vir hierdie dag. En hierdie dag het aangebreek. Hoe, toe sit ek en sê, hoe en pastor preek net, dat my gwaaf toe kom. Toe sê ek, hey pastor, jy sal nie kan preek om my gwaaf toe te maak nie. Keer jou vrou. Die los my gwaaf uit hierdie gwaaf soek, want die laai so na toe sit 'n lelike ding. Ek het myself gesê, ek het lankal gewag vir hierdie dag. Hierdie dag moes lankal pad toe gekom het. Toe sit 'n drillende saak. Hoe die susters hier, suster Z, Juffie, hoe en Juffie wil ook kastig die keer wees hier. Toe sê ek, kyk, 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 nou kan jy smaak sê. En toe smaak ek ook die lekkere jong. Toe begin ek jam ek sommer jong, kaal, kaal. Toe ek my kom kry, toe is hierdie 5 liter kan ook buite van my en toe begin ek jam ek sommer. Het gesê, pastor, hoe jy aan geding het, jy geding ek gaan jou vrou terugklap nie. Ah, so jou vrou klap mos maar so die ander susters, ek het gewaar dat sy vir my klap. Nee, sy, kyk jy, toe ek by die kerk aansluit, toe hoor ek maar die ander susters praat van pastor se vrou wat so loop en klap. Toe sê ek, ek wag vir haar. Ek wag vir haar, ek wag dat sy eendag vir my klap, ek klap terug. Sy het gedink ek maak 'n grap. Toe sê ek, hier sik as jy moeg gesien nomme, sal Sabella, hier sik. Toe ek my kom kyk, toe sê ek my suster sien, toe praat ek van wosh, nongo los, ek las maar vir jou. Toe sê ek, hier sik as jy moeg is. That's me, that's me. I know myself.